As die klok 7:00 slaan, sit die meeste van ons voor die kassie om die dag se nuus in te neem. Ons kyk daarna, gesels miskien daaroor en dan laat ons dit daar. Dan ontspan ons en kyk bravo. Die ure se harde werk wat voor 7:00 in daardie bulletin ingaan, gaan ongesiens by die meeste van ons verby. Maar Limerie Lou van E Nuus het ons oë laat oopgaan. Nou moet jy gou kyk want ek is vandag op 'n plek waar dinge vinnig gebeur. Slaap en jy mis dit dalk. Van die nuus ken nie tyd nie. Ek is hier by E Nuus se hoofkantoor in Johannesburg om te sien hoe werk dinge agter die skerms, maar hoofsaaklik om by een van hulle nuusaanbieders te kuier. Limerie Lou sê al sedert 2010 vir die land wat in die wêreld gebeur. En met haar betroubare en ferm, maar vriendelike manier het sy al duisende kykers se vertroue gewen. Limerie, maar jy lyk nou glad nie vir my soos 'n geharde nuusvrou nie. Sou jy my geharde nuusvrou noem? Is dit die beeld wat jy kry? Maar die beeld wat mense kry van nuusmense, hulle is nogal gehard. Nee, ek sou nie heeltemal so sê nie. Ons is 'n klomp introverte, die meeste van ons. Ek was 'n baie introvert, so ek het my kamer deur toe gesluit en ek kassette opgeneem en dan het ek my eie radioprogram aangebied en die advertensies gedoen en al die goed dan my maatie gesê hou nou op. Ek het altyd haar radio kansel kassette gebruik nadat dit naderhand so uitgerafel was en ek het al die goedjies tussendeur gedoen. Jy sê jy's 'n introvert, maar jy het gaan drama swat. Ja. Ja. Ek en hoe kom daai twee mekaar uit? Jy is nog steeds nie jy as jy die nuus lees nie, jy is die nuus persona. Dis wat ek wil hoor, so dit is ook maar drama want hulle sê altyd nuus en goed is jy jy's jouself. Ek wou nog steeds myself wees. Ek het nie die toneelspel so geniet nie. Ons het kabaret gedoen waar ek my eie ding gedoen het, waar ek myself kon wees. Dit was my verskriklik lekker. So jy weet jy doen jou een man vertoning en dit is wat ek geniet. Dit is daai. Ja! Ek gaan nie nou los trek nie. ek sal ook nie vir jou vra nie. Mense herken jou op straat. Hoe's dit vir jou? Nee, ek sal nie sê nie. Ons lyk so vreeslik mooi op TV en ek dink dit hang net maar met Johannesburg is maar redelik Engels in die plekke waar ons beweeg is. Ons het net nog wat sê mense as hulle toe kom as hulle jou nou herken. En ek is seker hulle herken haar baie, maar goed. Hulle sê vir my jy lyk op my verskriklik bekend. En dan haal hulle dan lyk ek vir hulle soos familie of iets en dan later dan begin hulle so eenig met mekaar sit so. Soos verskeie ander TV-joernaliste het Limerie op gedrukte media en radio begin. Sy het taalversorging vir die Matie gedoen, was by Campus Radio op Stellenbosch. Daarna het werk by KFM, Radio Ripple en RSG gevolg en daarna was dit ligte, kamera en aksie. As gevolg van haar radioagtergrond was dit vir haar maklik om daai aanpassing te maak en sy is gemaklik vir die kamera. Sy is warm vir die kamera en ek dink kykers stel dit op en kan daarmee identifiseer. Ons sit nou letterlik waar jy oor 'n uur waar jy gaan sit en regstreeks uitsaai. So ek is nou sommer by senuwees vir jou part. Die regstreeks uitsending. Raak mens ooit gewoond aan? Nee, dit jy het altyd daai senuwees. Enigiemand sal vir jou sê as jy nuus lees daai energie moet daar wees. Daai bietjie spanning moet daar wees. Anderste het jy 'n slegte bulletin. As jy een fout gemaak het of jy val jou woorde dan sit so 'n bietjie turbulensie dan gaan ons nou net aan ons gaan met die vliegtuig, maar as jy begin 2 en 3 foute maak dan moet jy passasiers rustig kry. Wel, ek is bang vir vliegtuig. So, maar jy sê dit is nou 'n bietjie senuwees en is nou woorde wat mens oorstryk, maar dit kan mens nog oorkom. Wat van iets soos byvoorbeeld die autocue of in Afrikaans die teleprompter? Ja, noem dit ook so 'n papegaai lens. Dit is die veranderlike in die nuus. So jy kan so goed voorberei wees en jy dink, "Jog, jy voel lekker, jy lyk lekker en jy het 'n mooi baadjie aan en dan hak daai ding vas." Partykeer is dit lekker as jy dink, "Yes, ek het dit reg gekry. Ek het hier in die storm gewoed." En die kykers hoef nie te weet dat daar word nie oor gesê. So julle het elkeen 'n volledige teks ook voor julle. Nou sê nou iets gaan verkeerd met die autocue. Hoe weet jy dan nou waar is jy dan nou op die teks? ek is bly jy vra want ek het een aand toe ek begin met my hoofstorie, toe staan daar nog hoop jy het 'n wonderlike dag sover gehad en ek sien toe ek dog o, hier kom dit nou. So ek gaan toe nou af en ek kyk na my teks is in die verkeerde volgorde. En ek dog toe ek gaan met oortuiging die verkeerde storie begin lees. En ons tegniese regisseur het nog vir my gesê, "Dis die verkeerde een, dis die verkeerde een." En ek het nog so ek het gedog, nee, kom dit nou. Net nou sit jy alleen hierso voor honderde duisende mense. Dan's ek nie in jou hand. Ja, ek het nog nooit daaraan gedink nie, maar nou dink ek daaraan. Limerie is 'n anker. En nou praat ek net van 'n nuusanker. Sy's letterlik hierdie stil anker in die hoeke introvert.
maar je weet, sy is daar. Sy is baie lekker om saam te werk en sy het 'n meestersgraad wat in Afrikaans is daar. So sy kan regtig vir ons vertel wat ons verkeerd doen, as ons nie kan spel nie of so iets. Dit is nogal intimiderend om saam met haar te moet werk soms, omdat sy so absolute perfectionist is. Ja, spelfoute, tikfoute, uitsprake, hulle weet as hulle moet 3-4 keer onder te loop, dan is dit ek wat hulle gestuur het. Ek dink sy beklee 'n baie hoë rang in die taalpolisie. Sy hou my nagte lank wakker en ek wou al die gillende en skreeuende uitjaag. Wat die heel belangrikste is wat sê die kykers. En as die kykers reken, mense as 'n span werk goed saam, dan is dit goed so. Sy is beslis 'n baie harde werker en ek dink sy is baie streng op haarself ook, maar dis 'n baie goeie eienskap om in 'n nuuskantoor te hê. By ons natuurlik is hulle deel van die skryfspan, so hulle is joernaliste. Hulle is nie net mooi gesiggies wat opgemaak word en dan kom lees hulle die nuus nie. Ons moet ook aan dink. ons skryf ook self. Ek sal byvoorbeeld glad nie 'n bulletin kan lees as ek nie self met my rooi pennaan was nie. En dan daai dingetjie in 'n mens se oor. Wie praat dan nou met jou? Dit is dan die tegniese regisseur wat agter sit in die beheerkamer. Hy maak 'n fluit in jou ore, maar oor die algemeen dis dit nie regtig 'n probleem nie. En jy skuif ook baie keer van die bulletin. Hoe werk dit? Ons het 'n dagboek aan die begin van die dag wat ons sê die en die stories is waar die joernaliste uitgaan. Dis wat ons hoop gaan in die bulletin kom, maar dit gebeur nooit dat dit presies so is nie. Enige oomblik kan daar nou 'n groot storie gebeur. Al die hele volgorde verander. Die stories skuif op, die ander skuif af, stories val uit. Raak mys ooit emosioneel as jy 'n sekere bulletin lees? Ja, absoluut. Jy kan nie afgestomp wees nie. So jy is menslik ook. Ja, presies. Dis 'n paar sekondes voor 7 en amper tyd vir die regstreekse nuusuitsending. Dankie vir jou ondersteuning. Hartlik goeie dag. Justisieminister Jeff Gadebe. Senuwees van staal, iemand wat uiterse druk kan hanteer en in die proses self beheer kan toepas. Dit is die elemente van 'n goeie nuusaanbieder. En Limerie beskik beslis oor dit alles. Dit en nog baie meer.